Welkom by die Klipkoue Spotgooi, waar ek gereeld gesels met Afrikaanse entrepreneurs en impakmakers ten einde die beste praktiese advies met jou te deel. Ek is jou gasheer, Jacques Passon. Larry Villarol. Mornay Basson is die verpersoonliking van 'n klipkouer en die ideale persoon om 72 km per dag fiets te trap vir 72 op 'n volgende dag. Dit doen Mornay ter ondersteuning van The Character Company, wat mentorskap aanbied vir jong seuns wat groot word met afwesige pa. Mornay Basson is 'n merkwaardige langaser en het al 72 marathons afgelê op 'n trapmeel, oftewel 'n treadmill, ter bewusmaking van motorneuronsiekte. En in 2015 selfs die Comrades voltooi op 'n passasiersskip in Alaska van alle plekke. Mornay beskik egter nie alleen oor ongelooflike fisiese uithou vermoë nie. Sy geestelike deursettingsvermoë is onlangs ook deeglik op die proef gestel met die skielike heengaan van die groot liefde in sy lewe. Hier is sy hartroerende en baie inspirerende verhaal. Lekker leer en lekker luister. Mornay, welkom hier by Klankbank. Is lekker. Ek het nou, dink jy is my derde ou nou hierso in my eie ateljee. So is baie lekker om jou hier te hê. Dis 'n groot verrig, Jacques. Baie dankie. Maar jy het 'n awesome story, maar vertel my eers, waar het alles begin? Waar het jy groot geword? Wat is die pad wat jy gestap het na waar ons nou hierso sit? Ek is vir Jacques, ek's 'n ou Klerksdorper, so ek's 'n ou mielieboer. In die, wat was dit, die ou Wes-Transvaal, Noordwes. Western Bazaars ook. Western Bazaars. Hoekom het Western Bazaars? Western Bazaars, net so. En ek het, was in Laerskool Meyringspark in Klerksdorp, Hoërskool Westfalia, daar gematrikuleer, toe ek universiteit, te Potch Universiteit. En na universiteit het ek teruggegaan, ek het by die destijdse Health and Racket Club in Klerksdorp, ja, het ek gaan werk. En dan geef ek my ouderdom weg, want het is donkie jare terug. Ek wil sê, ons wat weet, yes, wat Health and Racket Club was daai tyd, ne? Voor Virgin en, het oorgeneem. Precies, het en Virgin het Klerksdorp Club nie oorgeneem nie, so daai klub sou toegemaak het. En ons was nie seker, gaan die klub toemaak of nie, en in daai tydperk het die skool waar ek skool gegaan het, Hoërskool Westfalia, hulle het vir my pos aangebied as sportbestuurder by die skool. So ek het die fikset van die eerste spanne gedoen en 'n bietjie al die admin rondom die sport gedoen. By die skool, al die sportreëlings. Ek sportmal, ek hou van sport. Maar dit is nou nie 'n L-onderwys in Norsens hierdie nie. Ek weet die feit dat jy die span bestuur, ek wil sê dit klink vir my bietjie voor sy tyd amper. Dit was 'n bietjie voor sy tyd as ek nou terugdink in vandag se terme hoe die skole, ek meen absoluut. Is amper 'n besigheid. Dit is 'n besigheid, ja, absoluut. En dit was my ongelooflik lekker. Ek het dit verskriklik geniet. En ek het meeste van die skoolkinders geken, want meeste van hulle het by die Health Racket Club gewerk. Om toe dan weer saam met hulle by die skool te wees, op 'n ander vlak betrokke te wees, dit was great. Ek het dit was 'n absolute voorreg. Dit verskriklik baie geniet, en vooral die toere, die sportbijeenkomste, dit was net great. Ek het dit verskriklik geniet. Maar ek kom uit 'n onderwyshuis uit, so ma en pa, sussie, almal was onderwysers. En ook Klerksdorp. Klerksdorp, jy is ouers, is hulle gebore en getoe. My ma het by Laerskool Meyringspark skool gehou vir 45 jaar by dieselfde skool, kan nie het geloof. Yes. En my pa was by Stilfontein Hoër vir klomp jare gewees, onderwyser daar. Stilfontein het net by die Klerksdorp. En my pa het vir rukkie die onderwys gelos en hy is toe terug onderwys toe. Hy het by Mulderney Hoërskool in die laaste 10 jaar van sy werkslewe het hy daar skool gehou. Maar ek wil nog altyd Alaska toe gaan. So dit was een van my drome. Wat het dit getrigger? Ek weet nie, ek dink dis die natuur skoon. Ek hou van die buitelewe, so daar's iets oor Alaska. Ek weet nie of die bere is of die salmon wat daar in die rivier rond swem nie, of wat dit was nie, die ongelooflike ijsgletsers, maar iets het my aangetrek en ek wou daartoe gaan. En ek het besef met 'n onderwyssalaris, ma en pa en almal wat daar is en ek wat in onderwysomgewing gewerk het, dit gaan nie gebeur nie. En ek het toe aansoek gedoen om op skepe te gaan werk as personal trainer. En dis my agtergrond, dis wat ek geswat het, so ek het toe, lang story kort, ek het toe opgeëindig op die skepe. In my eerste kontrak was ek nie Alaska toe nie, maar my tweede kontrak wel. Yesie, maar is dit per ongeluk, of is dit, ek wil sê, daai georkestreit, altyd die aksieplan was. Ek dink ek het so goed gevisualiseer dat het moes gebeur het. Dit was, ek het net geglo ek gaan opeindig, en eerste kontrak, Caribbean en 'n bietjie Mediterranean deurgevaar, natuurlik gewerk, maar jy is gewoonlik op die skepe, as jy vir 'n paar weke of maande in dieselfde omgewing.
En in die omgeving waar ek gewerk het, het ons gewoonlik een keer 'n week het ons 'n dag afgehad. So as jy vir 3 maande in die Karibiese is, elke dag van die week is jy op 'n ander dag van die week af. Dis dalk 'n 7 dag cruise, maar jy het elke dag oor die 3 maande tydperk het jy tyd om die hele plek te verken. Yes. Dit was amazing en ongelooflike groot voorreg. Ek het dit regtig geniet en baie geleer en ook baie van die fiksheid bedryf geleer, want onthou as jy 'n personal trainer op land werk, jy dit klink dalk vreemd, maar jy wil jou kliënt so lank as moontlik bou, want jy wil jy weet jy wil jou besigheid bou, want jy wil hom volgende jaar weer sien. Hy moet terugkom. Hy moet terugkom. Op die skepe het ek wil ek vir seker amper 'n kort pad na baie dinge geleer, want jy het 'n kliënt net vir 7 dae op 'n skip of as jy gelukkig is 14 dae. En ek het baie geleer en hoe om vooral in daai omgewing dinge op 'n ander manier te doen om dalk bietjie vinniger resultate te kry, maar ook hoe om vinniger vir jou 'n goeie kliëntebasis op te bou. Ek het daar ek geleer heeltemal buite my gemaksone om met mense te praat. Ek hoef nooit voorheen, dit was altyd vir myself toe ek by die skool was, 'n uitdaging om voor 'n groep mense te praat op skool. Mense wat my goed ken sal weet, ek het dit gehaat. Ek was bang om voor mense te praat. Ek kon nie my mondeling in die klas doen nie, want dit was net nie vir my nie. Ek moes dit pouse gaan doen, want waar daar nie... Yes, dis ekstreem, nee. Ek kon dit nie doen nie. Ja. En toe skiel ek op die skepe, een van die beste maniere op die skepe, in die gym op die skip, om vir jou kliënte te werf. Want ek meen, kom ons is eerlik, jy gaan op 'n cruise gaan om te gaan gewig verloor. Jy wil gaan cocktails drink. En ek het nou R100,000 wat ek reeds gaan blaas. Nou moet ek nog... Precies. Jy wil net 6 bieren gaan koop. Ja, ja die 6 packs. So, ek het toe geleer om seminar op die skip aan te bied. So, jy krijg onderwerp vir die dag, kom ons sê, seker is toe flat stomach. En jy gaan bied 'n seminar aan op 'n tyd waar nie veel ander goed op die skip gebeur nie. En... so het ek kliënte gewerf, as mense hou van wat jy sê, en ek het natuurlik geleer om beter en beter en beter te raak daarmee, en as jy jou gehoor hou waarvan jy sê, dan boek jy vir my personal training sessie in, en verkoop het lomp producte aan hulle in die selle tyd, wat hulle kan baat, so ek het baie geleer daar, en ongelooflike vriende opgebou in die omgeving, en ook om nou saam te werk, want op die skepe wat ek gewerk het, daar is chiropractors, as fysiotherapeute, masseerterapeute, natuurlijk die skoonheidsterapeute, enzovoorts, naaltechnikiste, maar baie geleer van hoe nou in daai omgewing saam met mense te werk. En ek dink die grootste leerskool wat vir my was, soveel nationaliteit. En nou ek het later het ek spa-direkter geword, spa-bestuurder geword. En een van die spa's wat ek bestuur het, was 65 mense in die span, 65 nationaliteite, yes. 65 persoonlikhede, en allemaal werksame, allemaal blij in omgeving, baie nou saam, en daar was nooit probleme nie. Dis ongelooflik. Dit is maar absoluut... hoekom nie? So daar is obviously 'n leierskap, styl, en natuurlik is dit juist om met ouens so die verskille as aantreklik kan maak. Ek dink daar's 'n paar aspekte. Een daarvan is, ek het altyd geglo, die leier van die span het nie, dis nie sy span nie, dis ons span. So dit is altyd belangrik om, dit is ons doen dit saam. En die belangrikste ou in die omgewing is definitief nie die bestuurder nie. Hy is die minste belangrik. Want die spa behoort te kan funksioneer as hy heeltemal weg is. Maar wees die voorbeeld, wees almal se gelyke en stel die voorbeeld, maar wedersydse respek. Ek dink dit is die groot respek, respekteer die feit dat elke individu verskillend is, elkeen het sy eie identiteit en maak seker dat jy die beste uit almal uitkry. En baie mense gaan altyd sê, maar behandel mense soos jy graag behandel wil word. Ek stem saam daarmee, maar wat ook belangrik is, is hoe mense behandel, hoe hulle behandel wil word. En as jy daai konsep verstaan, dan kan jy die beste uit mense uitkry. Daar was, ek het letterlijk, elkeen in die span, het ek op sy manier bestuur, om die beste uit om my te kry. En die eerste maand wat was het my altyd op 'n skip, 'n nuwe kontrak, want ek het dit lank gedoen, vir 13 jaar aan en af. Jo. Dit is altyd die eerste maand, was altyd bietjie raak en vat paar dinge mis. En as almal die inkoop in dieselfde idee en dieselfde doelwit het en verstaan dat almal dieselfde ideaal het, almal wil aftyd hê, almal wil geld maak, almal wil die tyd weggeniet, almal mis hulle familie. Almal is ongemaklik om in so nou omgewing saam te werk, want jy eet saam, jy drink saam, jy slaap letterlik saam, want as die ou nie in dieselfde kabin as jy bly nie, dan is die ou letterlik, ek wil vir jou sê die muur tussen jou en die ou langs jou is 20 cm dik. So, hy is daar. Jy gaan eet saam in die crew areas. Jou daar af is saam. Ja. Respek. Of iemand eindig in die oceaan op. Wat
as jy nou moet terugdink, het daar nasies, en ek sê nasies, soos om te sê Afrikaners is so, maar ons het poepel Afrikaners en ons het absoluut cool Afrikaners. Jy kan nie sê dis hoe dit is nie. Was daar nasies wat net uitgespring het in die sin van wow, jy het hierdie ouens operate. Yes. En ek wil sê, gegewe die persoonlikhede is nou soortgelyks. En dan was daar nou weer een land wat ek amper sê, goeie jimmel, yes. Kan ons hulle asseblief in die see gooi, jy weet. Die wat vir my uitgestaan het, as het kom van vooral van een kennisaspek, of ek praat in specifiek in die spa bedrijf, en vooral jy masseerterapeute, wat een kennisaspek aan betref, die Canadese by verre, hulle masseerterapeute, in my opinie, is beter gekwalificeerd as ons fysiotherapeute in Suid-Afrika. Wow. Absoluut ongelooflik. Ek het selfs behandeling van die ouens gekry, en hulle kennis is net unreal. Van een werksethiek, hardwerkend, loyaal, die Filipijne is ongelooflik loyaal, hardwerkend. Hulle hou net aan, hulle soos machine. Hulle eet hulle rys en, jy weet, hulle gaan net aan, hulle soos machine, hulle hou net aan en aan en aan. Maar hulle het ook natuurlijk, ek weet die Filipijne is die go-to land ook vir outsourcing vir Amerikaners. Nee? So baie absoluut. Van hulle call centers, want hulle praat Amerikaanse Engels ook, so correct. In termen van jou communicatie, wat nou gecombineer is. Is dit een Amerikaanse invloed? Of is dit nou maar net rowwe geskiernis? Ek dink toch, in my opinie, ek dink dit is een groot Amerikaanse invloed. Ek dink so. Maar hulle is amazing mense, hardwerkend. En ek sê het bevoorig, ek het so baie geleer. En as ek dit terugbring, ek het daar geleer en gesien. En dus kom ek tot vandag toe nog glo, dat is hoop vir ons land. Want verskillende nationaliteite, verskillende achtergronde, verskillende ekonomiese omstandighede, alle dinge, dit kan werk as mense dit wil maak werk, want dat weer is het respect vir mekaar, dit is belangrik. So. En as hy, ek bedoel, ons praat van Amerika, dit is nou net weer eens, ek kyk nou weer met Amerikaanse verkiesing. Ja, dit is een circus. Dit is 50 lande daai. Ek sê altyd daar wat die comment maak, van Amerikaans het nie, paspoort nie. Wat so simpel aanmerking is dit? Is jy naïef? Daai staat van hom is groter as jou land. Correct. So hy het nie nodig om natuurlijk. Sy land te verlaat nie, jy weet. Maar is in daai diversiteit en mindset en goed waar die krag en die sukses is. Absoluut, nee, absoluut. So jy toe nou op die bote, maar het jy dit as een, ek wil amper sê, vertel ons 'n bietjie nou natuurlijk van Alaska, nou is daar so, wat was het so wonderlik, of wat, die koue toe jou tong vast en jou vemel te vries, is het nie meer so cool nie, of wat, en dan kom jy nog van die mediterrane, van die hitte af, precies. Met jou dik bloed, of din bloed. Met die din bloed, ja. En die ironie was, toe ek die eerste dag daar afklim in Alaska, toe ook ek nou gaan ek vir my een passieve dik jas moet kry, want ek het nie gehad nie, en ek is daar af met my t-shirt en met my drafbroek en ek het gaan draf, en het was heerlik. So ons was in die somermaande natuurlijk daar gewees. Maar, waar so in Alaska? Ons was by alle plek waar die cruise ships kan gaan. So nou langs die kus op. Langs die kus op, ja. So Ketchikan, Skagway, Tracy Arms is een van die fjords van ons deurgaan het. Nou kan ek eers alle plekke sy naam, want dan nie daarboe, ek gaan nou op die plek sy naam kom, maar dit is beautiful, dit was my alles en nog meer, dit was nog mooier, as wat ek gedink het, dit is. Ek het baie tyd en baie geld spandeer, wat ek moes gespaar het, om op helikopterritte te gaan, na die ijsgletsers toe, ek het op die dogsledge gaan jaag, ek het even gaan scuba duik, ek gaan snorkel, excuse, in Alaska, een van die ongeloofste ervarings ooit, lekker dik, ek wil nou net sê, is hulle iets dikker as 'n 5 mil, nee, hulle het 'n 9 mil, geloof my, 9 mil, maar dit was, daai seelewe wat daar is, dit is net unreal, dit was net 'n ongelooflike missie, maar is onversteerd, ek wil, dit is totaal onversteerd, deeltemal, die plante groei onder die water, en ook om te leer hoe hulle dit beskerm, maar ook, en hoe dit beheer word, om seker te maak, daar blyf hulle nageslag nog. En ek dink, daar is hulle ons jare voor, eeuwe voor, om te bewaar vir môre. Dit yes. En het word nou weer, het word 'n kulturele ding. Correct. So is net hoe allemaal automaties, absoluut. Dink wat jou ouers het vir jou geleer, jy leer het vir jou kinders. Een van die groe dinge, vooral daar wat vir my verstommend was, om te sien hoe allemaal daar die wette gehoorsam. Ek het een dag het ek gaan stap, saam met 'n groep mense, en dan was 'n boortjie wat gesê het, do not pass. En, ek meen, kom van Suid-Afrika af, ons gaan nou stap. Ons interpreteer dit. Dit is, hier gaat ons. En ek stap aan, en allemaal het gestop, en het van gesê, Mornay, what you doing? Where you going? En ek sê, but let's go. Die voetpaadjie is hier. Maar sê, nee. Toe sê hulle vir my, maar nee, ons kan nie, hier is een boorkie.
En dis net ongelooflik. Daar's daar was 'n paar kroeg gewees waar jy vir jou drankie kan gaan skink en jy los jou Honesty Bar. Honesty Bar en dis dit. En ek het dit op Flix gesien, maar om dit self te beleef, ongelooflik. My mag dit. Ander heeltemal ander mense, het hierdie hillbilly tipe ouens, die ouens wat aan die veld bly en wat baie interessant was, die kinders daar leer vlieg voordat hulle leer kar bestuur. My hemel. Daar's kindertjies, daar's laaties van 7 jaar wat daai vliegtye wat op die water land. Ja. Hulle kan daai goedjies vlieg. Hulle vlieg gou gaan hulle pelt op die ander eiland. Nee. Hulle vlieg voordat hulle kan bestuur. Maar dit is net want dit is die praktiese vorm van en hulle hoef, ek weet nie of dit intussen verander het nie, maar toe ek daar was, hoef jy nie 'n vlieglisensie te gehad het nie, my te kar lisensie nodig. Kan jy dit oorvertel? Amazing. Dis crazy. Hoor jy nou, ek dink natuurlik jy praat van daai hillbillies, een van ons as 'n familie, jy weet, so onlangs, seker die afgelope 4-5 jaar, was 'n reality program vir daai ouens wat tweede, derde generasie aan die bos bly. Yes. Wat van ek moet daai stawe ouens, maar dis letterlik, hulle vang vis vir die winter, precies. Want dan, anders te vrek jy. Natuurlik, want jy moet. Kijk, wintermaande dan, alle meeste, ek meen hulle groot inkomste is maar toerisme, maar wintermaande dan, daar gebeur niks. Jy moet maar jou voorraad by die huis wees, so, yes. Jou hout gekappe en jou vis in die yskas hê. En ek wil ek neem maar nou seker gat vol vir salmon aan die einde van die winter. Absoluut. So okay, so toe het jy nou wat was so daai visie is en droom is vervul in Alaska. Wat was toe nou die volgende stap? Was het jy geweet, kyk die bote is nie 'n ding of is daar bitter einders wat op 45 nog op die boot rondhardloop soos 'n 20-jarige en hom gedra. Dis 'n amazing ding. Een van die spanne waar ek in gewerk het, was daar 'n masseerterapeut en toe ek die dag die details skryf van die ou wat moet join die dag, toe sien ek Kevin Campbell, 63. Toe dink ek, maar julle kan nie vir my 'n ou manskip toe stuur nie, as julle laf. En dit is die amazing ding. Daar is tog ouens wat dit vir 'n lewe doen, maar ek wou dit nooit vir altyd gedoen het. Hulle werk het vir 13 jaar aan en af gedoen het. Ek het op die skip het ek 'n meisie ontmoet en dis hierdie weet baie min mense, maar ek het 'n meisie ontmoet op die skip en sy kom van Delarival af aan alle plekke. Ek het haar in Alaska in Seattle toe ek in, op die skip in Seattle ja. Het ek haar die dag ontmoet. En ons praat nou Delarival, ja, pa, in Vryburg ja, toe. Nee, absoluut, jy is daar nie, die ou Western, die store Westransval ja. En boeremeisie en ontmoet en ons het, ek dink omtrent 5-6 contracte saam op die skepe gedoen, langs toe die kort, ons het toe altoe besluit, ons is nou klaar met die skepe. Ek het vir 'n maatskappy toe nog in Suid-Afrika gewerk wat werwing doen vir ons wat op die skepe gaan werk. En ek het hulle tipe van induction kursus het ek in Suid-Afrika vir hulle gedoen wat hulle voorheen in Londen sou gaan doen het. In plek van 6 weke daar te spandeer, het ek fortuin betaal. Fortuin betaal het ek dit in Suid-Afrika vir hulle gedoen, okay. Vir die maatskappy oorsee. En ek en die meisie van my is toe getroud en ek sê altyd, ek het haar ongelukkig weens siekte verloor. Sy het siek geraak vir my en toe het sy my geskei. En anyway, so ek en sy is uit mekaar uit. Maar ek wens haar nog steeds vandag alles van die beste toe. En so ja, ek sê dit met 'n steek, want ongelukkig, ek dink daai grappie het my seker maar later so 'n bietjie in die bout kom byt. Maar ek en sy is uit mekaar uit en ek is toe na dit as ek weer terugskep het vir 3 jaar, of 3 kontrakte. En ek dink dit is aan my laaste kontrak, tweede laaste kontrak. Nee, dit was, my laaste kontrak is daar waar 'n groot verandering in my lewe gekom het. Dit was in 2015. Ek's nie 'n goeie atleet nie. Ek's net 'n gewone ou, maar ek het 'n ongelooflike sterk wilskrag. En maak nie saak wat in my lewe gebeur nie. Elke keer dat daar uitdaging kom, nou ek nog altyd die positief daarin gesoek. Ja. Want in alles is daar positief, maak nie saak wat nie. En ek het nog altyd enige uitdaging as iets positiefs probeer omskep. En in 2015, nadat ek al die kamerits 'n paar keer gehardloop het, nie fantastiese tye nie, soos ek sê, ek is 'n gewone ou, meer hardloper is iets anders, ek is nou nie 'n gym freak nie, ek is 'n margat, maar kamerits 'n paar keer gehardloop en in 2015 sou ek het weer gaan hardloop het, en toe het hulle my kontrak verleng daai jaar, en so ek kon nie die kamerits waarvoor ek ingeskryf het gaan doen nie, maar ek was gemotiveerd en gedetermineerd, ek gaan dit doen. Yes. En ek het net vir die kamerads ouens 'n e-mail gestuur en gesê ek hardloop dit op 'n cruise ship in Alaska, want ek was toe vir 'n kontrak weer in Alaska.
En ek het toe die eerste mal ou geword, die oomblik toe hulle in Durban wegspring vir die regte Comrades, het ek in Ketchikan van alle plekke, het ek die Comrades daai dag, die 90 kilometer, ek dink ek het COVID-19 sien kom. Ek het lockdown het ek sien kom, want ek het toe een lockdown Comrades gehad op die cruise ship, en ek word toe die eerste in die wereld wat een ultramarathon op see hardloop. Lukskorrel. En ek het dit op sociale media gesit, op Facebook en Instagram, vir bewusmaking vir motor neuronsiekte. Ja. Tyd vir een het jy geweet insetsel. Motor neuronsiekte, oftewel MNS, vernietig motor neurone en vind plaas wanneer senuweesselle in die brein en rugmig nie meer behoorlik funksioneer nie. Ons dink nou maar aan Joos van die Westhuizen, is seker een van die bekendste leiers onlangs. Motor neurone beheer essentiële funksies soos praat, loop, asemhaal en sluk. Namate MNS vorder, vind leiers dit toenemend moeiliker om hierdie funksies uit te voer, totdat dit uiteindelik onmoontlik raak. MNS kom meer algemeen by mans voor en die simptome verskyn normaalweg eers na die ouderdom van 40 jaar en begin geleidelik, aanvanklik aan die een kant van die liggaam, al hoe erger word. Vroeë simptome sluit in 'n verswakte greep, swakheid van die skouer en enkelspiere, sleep van die been en verwarde spraak. Die toestand is normaalweg nie pynlik nie, maar daar is heidiglik geen kuur vir die motor neuronsiekte. En ek het 'n familielid wat dood is daarmee. Ek en die vrou, dis my ma se niggie. Ons was nie baie close nie, maar die siekte het my geïnteresseer. Ek dink omdat ek so passievol is oor gesondheid en die liggaam en hoe dit werk. En is naby aan, soos jy is close to home gewees. Baie. Die vrou was 'n ongelooflike dinamiese vrou en verskriklik goed met naaldwerk en kos maak. En sy het enigheid sy tee gedrink en sy kon skielik net nie meer 'n kopie tee vashou nie. En die kopie tee het uit haar hand uitgeval. En om te sien hoe sy letterlik binne 'n paar weke begin agteruit gegaan het en van 'n pragtige, ek meen sy was 45 toe sy siek geword het, pragtige vrou, 45 is nog jonk, ek is 45 nou en is nog jonk, binne 5 jaar so agteruit gegaan, dat sy nie meer kon eet nie, dat sy nie meer kon praat nie, dat sy nie meer kon sluk nie, en eventually gaan 'n motor neuronsiekte pasiënt dood in een van twee dinge, of 'n gebrek aan suurstof, of 'n gebrek aan kos. Ja. En is hartverskeurend, en as ek kan bynoem, die ironie van die wêreld is, hy weet ons judge baie maklik. Sy het die mekaar geraak, as ek nou reg my feite onthou, met 'n man wat 30 jaar ouder as sy is, en sy was bitter jonk, en ek dink hulle is getroud toe sy 18 is, as ek my feite reg het, en min of meer hierby, ek dink toe sy 21 was, het hulle kind gekry, nou onthou, 'n man is 30 jaar ouder as sy. Kind is gebore, en die seentjie was 8 jaar oud, toe gaan speel by die bure, en langs door die kort, hulle het met papa se halgeweer gespeel, skoot afgegaan, en hulle die helfte van die oukie se kop weggeskiet. Nee. Daar is die seentjie eerste dood. Daar kry die vrou MND op 45 en die ou man, met respect gesê, wat almal gesê het, jy gaan enige ou man moet oppas, hy het daar tot op haar laaste oomblik het haar versorg en haar gekyk met die mooiste, grootste liefde ooit. Lewe is die mekaar en onderste boon, hè. Ja, so. Maar ja, daar is toe nou, hier begin die fondasie vir jou avontuur. Hierdie crazy goed begin, en ek het dit op social media gesit, en ek was stom geslaan met die veldbrand wat gevolg het. En ek het die volgende oggend... Waar is Joost toe nou op daai stadium? Joost, ek het vir Joost een keer ontmoet. Ek is nog altyd 'n groot Joost-fan. Nie 'n Blauwbul-fan, ek moet seker nie hard hier sê nie. Maar ek is nog altyd 'n groot Joost-fan en ek het die grootste respek van hoe hy sy lewe geleid, vir al die laaste paar jare, vooral met die siekte. En ek het natuurlijk ook op school, ek is rugby mal gewees. Met my maargat het ek net besef, na school gaan hierdie nie meer lekker werk nie, maar ek skramskakel gespeel. En ek en my gesin het, nou, toe eers die J9 Foundation het begin het ons Johannesburg toe gekom om die funksie by te woon, en omdat ons allemaal so groot Joost-fan was, maar ook MND, en wat is nabij in die hart, en Joost het my eindelijk na dit, het hy my genooi, want Carte Blanche, daai dag toe ek gehardloop het Carte Blanche my story op Facebook op 'n manier gesien, en hulle daar aan te insetsel op Carte Blanche gedoen, van die crazy avontuur op die skip van die over die Comrades gehardloop het, en Joost het my genooi om te kom kuier. En dit is toe ek nou vir Joost amptelik ontmoet het en bietjie met hom tyd spandeer, nie baie nie, maar ek het deur dit verskriklik baie MND pasiënte ontmoet. En onder andere ook vir Wilma ontmoet, en ons gaan so bietjie oor haar gesels. En ek en Wilma het vir 'n tyd lank op Facebook gechat, en glad nie 'n nommer gehad nie, en
wat net 'n week in Johannesburg moes gewees het, want ek sou terug gaan skip toe vir nog 'n kontrak. Het 2 weke geword, het 3 weke geword, het 'n maand geword, het 3 maande geword en ek is nooit teruggeskep toe nie en daardie pad gevolg wat ek nou nog mee besig is. So, nou vertel ons 'n bietjie van Wilma. Ek het Wilma is net so passievol gewees oor motor neuronsiekte bewusmaking en sy het op post wat op social media was oor MND bewusmaking, het sy 'n comment vir my of 'n post vir my gelyk en 'n comment gemaak en ek het sy begin gesels. En ons het alles van mekaar geleer, nooit 'n nommer gehad nie, maar net op Messenger gechat. En eendag het ek 'n golfdag bygewoon in Brakpan van alle plekke. En Wilma het gesien ek check-in en sy het my laat weet, maar sy is in dieselfde omgewing. En ek sê toe vir Wilma, weet jy, ek sal die golfdag begin amptelik eers 11:00, dis 7:00 die oggend, kom ons gaan drink 'n koffie. Yes. En ons het gaan koffie drink in Dobie N17, as mense pad ry Carnival City toe. As jy nie die aftrap vat in Sunwood Park, is daar Engine Garage en 'n Wimpy. En ons het by die Wimpy ontmoet en ons het daar gaan 'n koffie drink by die Wimpy, baie romanties. Verskriklik romanties. Was die koffie nog goed daai tyd? Die koffie was, dis nie soos die lekker koffie wat ek vandag gehad het nie. Maar in elk geval, die company was great, ek moet sê. En ek het genoem, ek was getroud en toe ek getroud was, wou ek en my ex-vrou glad nie kinders gehad het nie, glad nie. En al twee van ons het sterk daar gevoel, alhoewel ek baie lief is vir kinders. En die ironie was, daai oggend toe Wilma uit die kar uit klim, die eerste woorde wat ek met haar gepraat het, wat ons enige woorde in persoon, ek het nog nooit met haar op die foon gepraat en net op Messenger. Toe ek haar sien, toe sê ek vir haar, by jou gaan ek 'n dogtertjie kry en met jou gaan ek trou. Sure. Eerste woorde ooit en ek sê seker gedink ek is bly die arrogant. Ja. Maar ek het haar drukkie gegee en dit was lekker, ons het ingegaan, ons het lekker gechat en ja, ons is van toe was ons letterlik saam gewees. En dit was in 2015, 2016 het ek 160 km aangedurf op 'n treadmill by die Rugby Museum in Kaapstad, weer vir MND bewusmaking. 2017 het ek die eerste ou in die wêreld geword wat 31 vol marathons in 31 dae gehardloop het op 'n treadmill. Yes. Ek het 'n treadmill agter op 'n bakkie gehad en ek is na klomp verskillende shopping malls toe in Gauteng. En dit was taf, dit was seker vir my een van die moeilikste challenges wat ek nog gedoen het, want daar 42 kilo's is lank, geen herstel tussenin nie. Jy weet die Amerikaners dink jy gaan en jy hardloop een marathon 'n jaar, dan dink hulle jy's van die bose, want ek meen dit is bo menslik, ja. Jy kan nie. En toe het ek 31 in 'n ry gaan hander, yes. Baie van myself geleer, baie geleer van, daad ek besef, as jy dink jy kan nie meer nie, is jy net 10% daar, jou life kan baie meer doen. Yes. En is net 'n mindset, is net 'n ingesteldheid. Mm. En baie mense vra vir my, hoekom jy is bewusmaking vir MND op 'n treadmill? En is baie eenvoudig, hoe ek het sien, as jy MND het, word jy gevangene in jou eie liggaam. En op 'n treadmill, ek klim nie af daarvoor, ek nie klaar is met wat ek moet doen nie, so ek sê gevangene op daai treadmill tot ek klaar is. So dit was 2017, die 31 marathons in 'n ry, en ek en Wilma het verloof geraak einde 2017, en 2018 sou ek 'n crazy ding in Londen op die London Bridge sou gaan ander fit. Ek sou 'n treadmill daar gehad het, dit sou 48 uur betrokke gewees het, en toe die lewe vir my so 'n bietjie 'n curveball gegooi. Wilma kom uit 'n omgewing uit waar sy verskriklik hard gewerk het. Ongelooflike werksdruk. En ek baie uitgesproke daar, want dis my natuurlik baie na in die hart. En die omgewing waar sy gewerk het, was daar baie, jy weet, daar's altyd vir hulle daai herinnering gegee van, onthou net, dis moeilike tye, daar is retrenchments aan die kom, so jy moet maar 'n bietjie meer gee. Daar is affirmative action, daar is dit, daar is dat. So almal wat daar gewerk het, is so bang hulle verloor hulle werk, dat selfs die mense wat siek verlof gevat het, het dokter toe gegaan, teruggegaan in die bed gaan klim en op laptop gevat en verder gewerk. Dit was normaal in daai omgewing om WhatsApp te kry 10:00 die aand van die baas af, e-mails te kry 5:00 die oggend en hulle verwag dadelik reaksie. En Wilma het, ek is op 'n stadium saam met Wilma het begin einde 2017. Einde November saam met haar dokter toe, toets gedoen, niks fout gekry nie. Ek en Wilma na pas daai jaar Kaap toe, haar pa was 25 jaar laas in die Kaap gewees en om in die Kaap gaan wees, het was 'n amazing vakansie. Begin Januarie was Wilma wees, sy was heeltyd moeg en ons kon nie verstaan. Dit is 2018. En Wilma, nadat ons van die Kaap af teruggekom het, en Wilma bly moeg, wees saam met haar dokter toe, toetsen gedoen, niks fout gekry nie. En ons het vriende oorgehad die 10de maart 2018, die saterdag aand. En Wilma was moeg geweest, maar ons het lekker nie buitensporig gekeur, maar lekker gekeur, lekker gebraai, vriende is vroeg huis toe, want Wilma moes nog pak, want sy is die volgende dag Ghana te vlieg vir werk.
En na oggend toe ons wakker word, toe sien ek, my engel, jy lyk nie lekker nie. Toe sê ek van, jy kan nie vandag vlieg nie. En sy sê toe vir my, ek sal die woorde nie vergeet nie. Ek moet vandag vlieg, want as ons nie die kontrak môre afskop nie, gaan die direkteure nie hulle finansiële en targets maak nie, en hulle gaan nie hulle bonusse kry nie. Nie ons gaan ons bonusse nie kry nie, hulle gaan hulle bonusse nie kry nie. Langs toe die kort, ek het 'n lughawe toe gevat, ek was nie happy dat sy moet vlieg nie, maar sy het aangedring, sy moet. Sy het op die vliegtuig geklim en hulle het my van die vliegtuig afgebel en vir my gesê, dit, my sussie is hulle vaardin van SAL, en wel, wat van SAL oor is, en een van die lugvaardinne wat saam met my sussie werk wat op die vlug was, het vir Wilma herken van 'n foto af op my sussie se Facebook page. Yes. Hulle het my sussie gekontak, my sussie het my nommer vir hulle gegee en die lugvaardin het my gebel en gesê, "Wil jy hê jou verloofde moet vlieg vandag?" Ek sê toe nie, ek wil glad nie, sy moet vlieg. So hulle sien toe ek. Hulle sien toe sy is nie lekker. Toe sy bietjie begin moeilik asemhaal op die vliegtuig. Yes. En hulle het nou nog nie opgestyg nie. Nee, nog nie opgestyg nie. Hulle wou net opstyg. En ek hoor toe nog vir Wilma daar in die agtergrond skree. Ek sê okay, ek moet net bietjie rus op die vliegtuig. Ek slaap dan seker reg. Toe kom die kaptein verby en hy maak toe 'n call en hy sê, hierdie girl gaan ons aflaai. En dit lag afluit. Ek toe nog naby die lughawe, kry toe 'n kanala. Toe het hulle uitgestoot met 'n reistoel. Maar ons het gepraat normaal. Sy het net gesê sy is baie moeg en sy's alright. En sy vra toe vir my, ek moet asseblief net reël dat die mense wat in Ghana vir haar wag, net weet sy gaan nie kom nie. En ek moet asseblief die vlug vaart skuif net die volgende dag toe, laat sy kan vlieg die volgende dag en nuwe reëlings maak vir die volgende dag. Ek sê toe nie, dis reg, maar ek weet hoe ek vat jou onmiddellik hospitaal toe. En sy was maar harig gat enetjie gewees en ek het gedink sy gaan kwaad wees omdat ek haar hospitaal toe vat en nie direk huis toe vat nie. En ons het by die hospitaal gestop en lang story kort, sy het glad nie, sy was glad nie moeilik daar nie. Sy het gesê, dis reg, kom ons, wat vir my vreemd was. Kom ons gaan in en hulle toetsing goed gedoen aan die emergencies opgeneem en ek was baie die hele tyd gewees en drip opgesit en sy het beter geraak en toe op 'n stadium het sy wel so bietjie die mekaar geraak en moeilik asem gehaal, toe sê hulle nie, hulle gaan nou oorsit ICU toe. En dit is toe so 2 uur die middag en ek het haar pa en haar sussie laat weet dat sy nie lekker is nie en ek het vir die dokter gevra hoe, wat dink hulle, is dit ernstig? Toe sê hulle nie, hulle dink net, dis maar net vir veiligheid. En haar pa en haar sussie het ook gesê, nee, hulle dink nie hulle gaan vandag deurkom nie. Ek moet hulle net op hoogte hou. En ek het by haar gebly die hele tyd. En 9 uur aand, soos jy weet, jy mag nie die hele tyd in ICU bly nie. En ons het net om die hoek van die hospitaal gebly. Toe 9 uur aand, toe sê hulle vir my, Mornay, jy moet verstaan, die ander pasiënte respekteer. So gaan jy moet of buite wag, maar ons stel voor gaan huis toe. Wilma is okay, geen probleem nie. As daar verandering is, gaan ons jou laat weet. Yes. En ek het nog met Wilma gechat, ek sou die volgende dag Overval Stereo toe gegaan het in Viljoenskroon vir 'n radio onderhoud daar. En ek het vir haar gesê, ek kom hier op volgende oggend te draai maak, as sy iets nodig het, moet sy my laat weet, of vra die nurse om my te laat weet. En ek het vir haar soen gegee, en ek het vir haar gesê, ek is lief vir haar, nog vir haar slikkie water gegee, en sy het vir my gesê, sy is lief vir my, en ek het gery, en 20 uur in die volgende oggend, toe my foon lei, ek het net geweet. Toe sê, al wat ek gesê, ek so pad, ek soort 5 minute daar. En ek het letterlik vanuit die foon gelei het totdat ek langs die hospitaalbed gestaan het, was dit 5 minute. Yes. En toe ek daar kom, toe sê hulle vir my, Mornay, jy moet buite wag. Toe sê ek vir hulle, nee, julle verstaan, hier is my vrou, ek gaan nie buitekant toe nie. En toe het longetjies begin platval. En sy het nog my hand so lekker stywe druk gegee. En toe sê hulle vir my, ek het uitgaan, toe sê ek weier. Dit was nie 'n mooi prentjie om te sien nie, maar toe het hulle begin rondskarrel, toe besef ek, hier is groot fout. Toe het hulle met die intubation proses wat hulle die pyp in jou keel aftrek om die longe oop te kry. Yes. Toe het hulle met dit begin. Maar ek is steeds so dankbaar ek kon daar gewees het. En na so, ek weet nie, dit vir my soos 'n leeftyd gevoel, maar dit was nie baie minute later nie. Toe sien ek almal het so sug van verligting. En die bietjie wat ek van die masjiene verstaan het, wat die piepgeluide maak en die grafieke op en af het, toe sien ek dit lyk relatief normaal. Yes. En almal het so 'n tipe van 'n sug van verligting gehad. En ek het toe ek intussen het ek haar pa na sussie laat weet dat hulle moet onmiddellik deurkom aan hospitaal toe, daar's groot fout. En haar pa het eers gehuiwer en toe bel ek haar sussie en ek het vir skoonsis gesê kom dadelik deur en sy het haar pa gaan haal, hulle het deurgekom. En in daai proses, toe sien ek weer iets gaan fout en ek sien daai masjien, die hartmasjien maak so snaakse streepie waarvan 'n mens nie hou nie. En toe het hart heeltemal aangegee. So eers het al twee longe, een longe totaal plat geval en die ander longe 80% plat geval en toe het hart nadat die longe reggekom het, het haar totaal aangegee. En hulle het alles probeer. Hulle het, nadat die dokter gesê het, hulle kan niks meer vir haar doen nie, het die nurse nog steeds vir 45 minute probeer om haar te resusciteer. Yes. En
weer eens, hulle het my gevra in daai proses om uit te gaan, maar ek het geweier, ek het gesê, ek bly daar by haar. En sy is daar aan my arms oorlede, en het is nou al makkeliker om daar te praat, maar dit was tough, dit was ongelooflike moeilike pad, en dit is nie iets wat mens vir jou grootste vijand wil toewens. Vooral met die wete dat ons besig was, ons trouw het labeplan gehad, alles was in plek, meeste van die goed was labetaal gewees, so dit was tough. Maar ek het nooit besef dat jy, laat daar iets bestaan, ek dink die Afrikaanse term daarvoor is looplonge, undetected pneumonia. Tyd vir a, het jy geweet insetsel? Atypiese longontsteking, oftewel looplonge, kan veroorsaak word deur sekere bakterieë, sowel as deur swamme, virusse of parasiete. Atypiese longontsteking word gekenmerk deur aansienlik ligte simptome wat dikwels weke duur, soos byvoorbeeld 'n hoes wat droog bly. Vanweer die tekort aan simptome van typiese longontsteking kenmerk, word atypiese longontsteking dikwels misgekyk en daarom nie behoorlik behandel nie. Atypiese longontsteking noodsaak gewoonlik nie hospitalisasie nie, maar ernstige gevalle kan dodelik wees en vereis dringende mediese behandeling. Mense wat rook, ly aan kroniese siektes soos suikersiekte of hart- en longkwale, en persone met verswakte immuunstelsels is veral vatbaar vir atypiese longontsteking. Laat jy al die simptome kan hê van iemand wat longontsteking het, maar jy wys geen simptome nie. Ek kan nie vir jou vertel honderde mense daarna wat my gekontak het en vir my gesê het, dit klink of ek hulle storie uitgeleef het, want hulle geliefdes of hulle familielid of hulle broer of suster of tannie of vriend het presies dieselfde gehad wat undetected pneumonia. Maar dis 'n virus, nee. Dis wat toe kom jou die krag gaan, die hart, of is die hart, word die hart geslaan. En vir het lang tydperk het die hart was so oorwerk die hele tyd, omdat daar nie genoeg suurstof in die lyf is nie. Die lyf word afgetakel. En by dit, Wilma was nie iemand wat, ek en sy was soos twee verskillendes. Ek is gesondheid mal en sy het gerook en sy het gehou van haar drankie. Ek geniet ook my drankie, maar sy het baie, as sy hoofpijn kry, dan drink sy sommer twee pilletjies en sommer enekie nog vanmorgen oogend en kui sy hoofpijn het. Ja, ek drink nie twee panaris. Dit was Wilma geweest, maar dis hoekom ek nog altyd sê, en ek sê dit met liefde en respect, as jy 'n gesonde, gebalanceerde lewe handhaaf, en geniet die lewe, maar 80% doen die regte ding, 80% van die tyd doen die regte, goeie balans, dan as jy terugslag kry, is jou kans op herstel net baie beter. En Wilma het nie gedoen nie, alhoewel ek ongelooflik lief was vir haar, sy het dit nie gedoen nie. So dit alleen maak het al moeiliker om as haar terugslag klop. Nou gooi dit saam in hierdie pot van ongelooflike werkstruk, targets, deadlines, spanning, en dit is net een recept vir chaos. Dit totale chaos. En die week daarna was, hierdie deel ek nie met baie mense nie, maar ek het vandag net gemakkelijk om het te deel. Ek het, my pa het my gevra om die hele begrafnis en alles te hanteer. So ek het, iemand moet ons amptelik die liggaam gaan uitken, so ek het alleen gegaan en haar liggaam gaan uitken. En ek moet vir jou sê, dit was skokkend. Toe ek die volgende dag by die politiestasie aankom, waar ek nou die liggaam moet identificeer, ek het verwag, jy weet, daar is so baie sympatie en empatie, en hulle gaan nou vir jou, jy weet, met handskoentjies hanteer, en jy omvat, en jy is 'n counselor betrokke. Toe ek by die hospitaal, ek lag nou, maar toe ek daar instap, dis skokkend, dis ook om ek lag. Die dame wat agter die counter gestaan het, het net vir my gesê, what you doing here? En ek gesê, now I need to come and identify my fiance's body, en sy sê toe net vir my, what's her surname? En ek sê toe, Lochenberg, en do you have your ID? En ek gee my ID book, en die volgende oomblik druk sy een file die onder my neus en sy maak die file op. En die prentjie sal ek nooit vergeet nie. Hierdie lichaam toets sy nog steeds die pype aan haar mond gehad van die alles wat hulle gedoen het. En haar gesigje was nie een mooi prentjie op daar stadium gewees nie. Hulle druk hy papier onder jou neus in en sê, is this her? Yes. En ek moet die vorm teken. Aye. Ek het toe aangedring om het te gaan sien en ek dankbaar ek het, want dit wat ek gesien het, was nie die sel as op die foto nie. Toets sy met respect gesê, bykie beter gelijk. Ja. En dit is net skokkend, so wat dit dan betref, ek kan nie, ek is emotioneel baie sterk gewees en die Here het my daardeur gedra natuurlik, maar kan nie imagine iemand wat selfmoordneigings het, as hulle nou die prentjie moet sien, jy gaan huis, jy gaan een gant in die kop trek, jy is gone. Jy kan nie deel met die. Dit was net skokkend. En die rest van die week, ek het gegaan, hulle het natuurlijk een nadoodse onderzoek gedoen, en natuurlijk die lyf opgesny om al die toetsen sy te doen,
En ek het net vir hulle gevra, ek wil asseblief self al lyfie gaan was. So ek het self toe ons vir die begrafnis hanteer het, toe hulle haar liggaam by die staatslijkshuis gaan haal het, het ek saam gegaan, ek het gevra, ek wil asseblief alleen oortel in hulle lijkswa aan. Ek het gegaan na hulle plek toe, ek het haar daar gaan was. Ek het die dag voor die tyd het ek haar lyfie weer een keer gaan was en ek het haar klere aangetrek, gunsteling klere. Self haar, ek dink dit is waar die spa bedrijf seker maar bietjie handig te pas gekom het. Ek het self haar make-up gedoen, self haar hare gekam. Dit is 'n moeilike week, maar... Hoekom het... Ek wil dit sien, Nick, want hoekom ek het nou vir jou vra, jy weet, wat gaan in jou kop aan, in die sin, in die mooie sin van die woord, want ek onthou nou, bijvoorbeeld, en ek vergelyk het nie met om jou aanstaande vrou te verloor, maar toe, soos my ouers wat oorlede is, is ek elke keer die optie, ek is enigste kind, so nou kom ek, en dan vraag vir my, wil jou, weet, toe, my pa is eers verlede, en toe is my ma een paar jaar later, nou is ek hier in Parys, en nou kom ek aan, ek weet nie eers, wie die hel is die grafies onderneming, jy weet, alles is en ek kom aan, en vraag vir my, wil jou ma se lyk sien, en dit is soos in, selfs met my pa, dit was my onmiddellike antwoord, was nee, dit is weird, dit is nie iets wat jy voor die tyd contemplate is, natuurlijk. Wat gaan ek doen as ek net soos in, nee, daar is nie, ek wil nie, yes. Wat in jou kop aangaan, was dit, jy net ken jouself, dit is jou deel van jou geneesingsproces. Ek, die oomblik die oggend toe sy oorlede is, die toe haar pa, as sy en haar pa by die hospitaal aangekom, toe is Wilma reeds oorlede. Toe het ek hulle buiten in die parkeerare gaan haal, en het geweet, ek kan nie daar buiten vir hulle sê, sy is al oorlede nie. Ek het al die pad saam met hulle ingestap, tot in die ICU, want sy het toen in die bed gelee, en toe het ek hulle eerst daar, toe hulle na by die bed is, toe het ek hulle in haar kantoorkie ingevat, en ek moes die nuus van met hulle gedeel het, en ek het hulle toe een vir een eers haar pa en toe haar sussie gevat om vir Wilma te gaan sien, en hulle wou daarna, wou hulle haar nie weer gesien het nie, en ons het uit die hospitaal uitgestap, buiten, want oom Gawie wou gaan rook het, en hartseer, maar oom Gawie 6 maanden daarna is oom Gawie ook oorlede, en, maar, toe ons daar buiten stand, toe sê ek vir oom Gawie, ek weet nie, ek was natuurlijk, baie emotioneel en baie hartseer, maar ek het, selfs daai dag het ek vir Omgawe gesê, Omgawe, ek weet nie hoekom hierdie moet gebeur nie, maar ek gaan seker maak, dat ons iets goeds hier uit voorin te vat, wat het is, weet ek nog steeds vandag nie, of daai tyd nie geweet nie, maar ek het, selfs toe het ek probeer, iets in my het met gedryf om te sê, maar ons gaan nog steeds hier mooi, uit alle die seer gaan ons hier mooi jy vind, en ek het daai oggend aangedring, klomp familie en vriende het natuurlijk kom om my te ondersteun, en van haar collega's het oorgekom, en meeste van hulle het so 11:00 gery, en die polisie wat die lichaam nou moet kom haal by die hospitaal, het, hulle so 9:00 gekom het, die oggend, en Wilma is amptelik 3:30 oorlede, die oggend, en hulle so 9:00 die lijk al kom haal het, en toe is daar moord in die area, en langs story kort, hulle het eers die marg 4:30, het hulle opgedag, en ek het net aangedring, ek gaan die hele dag by blijk, los aan nie alleen daar nie, en ek weet nie om dit is, die tydperk wat ek daar vir die tyd langs saap, toe hy lichaam gesit het, wat my kop dalk anders begin werk het nie, maar ek het net geweet, dit is wat ek gaan doen, en dit is wat ek wil doen, en dit het, ek het nooit nachtmerries, tot vandag toe nog geen nachtmerrie daar gehad nie, Dit was closure gewees, dit vat nie die seer weg nie, maar dit het beslis die geneesingspad baie makkeliker gemaakt, en wat ek altyd sê, deel van my motto, twee dinge van daai dag af, is een dag beslag nie op die grond, kop in die lig, dis ek geloof nog steeds elke dag daan, en die ander is no regrets. Ek dink daar soveel mense, wat 40, 50 jaar getroud is, wat smag na die ware oprechte liefde, wat het nooit het in die leeftijd nie, en ek het het gehad, en ek weet ek gaan het weer hee, en ons gaan nou kom by waar ek vandag is, maar ons is so gelukkig geweest, en alles wat ek vir wou gedoen het, en wat Wilma vir my wou gedoen het, het ons vir mekaar gedoen terwyl ons hier was, en het is wat ek elke dag vir allemaal vertel, jy weet nie wat morgen gebeur nie, maak seker dat op enige vlak van julle, weet jy, dit is geestelik, het is dit financieel, in jou beroep, in jou verhouding met jou kind, met jou vrou, met jou ma, met jou wie-ever, maak seker dat as die persoon nou wegval, dat jy kan sê of die situasie nou, hier kom COVID, ek wens ek het beter voorbereid vir COVID financieel bijvoorbeeld, maar dinge gebeur, life happens, maak seker dat jy kan terugkijk en sê, ek het my beste gegee, en whatever curveball die lewe vir jou gooi, dat jy die beste shot op die curveball het, om my homerun te slaan. Tja, dit is wijse woorde daar, nee, en ek bedoel, is
wysheid, knowledge applied. Dit is dis wat ons vergeet wat wysheid beteken. Yes, knowledge applied. Knowledge applied. En dit was 'n ongelooflike leerskool en dit was 'n moeilike pad vorentoe. Maar ja, dit is net my uitkyk daarop is dinge gebeur en life happens, soos ek sê. En die lewe is nie wat met jou gebeur nie, maar wat jy maak van wat met jou gebeur. En ek wou toe heeltemal stop met M&D bewusmaking, want dit is ook vir Wilma ontmoet het, en dit was moeilik. So die assosiasie was versleg. Absoluut, en ek wou heeltemal daarmee stop. En toe 4 weke later, toe kry ek 'n boodskap van 'n oom wat ek en Wilma laaste gehelp het met 'n reisstel en 'n paar goedjies. En oom Udo se familie kontak my toe en sê vir my oom Udo is oorlede. Hulle stuur toe vir my die boodskap, kan ek asseblief, hulle wil my baie graag by die diens hê. En ek het die boodskap vinnig gescan, en ek het daar gelees, Konrad Trichardt in die 11:00 en ek vertel dit nou vinnig van daar's 'n rede daarvoor. En ek het die Vrydagoggend het ek gereël dat ek 11:00 by die kerk aankom, want ek wil met niemand praat nie. Ek het geweet ek gaan bitter ongelooflik baie emosioneel wees. Toe ek by die kerk stop, toe is daar niemand daar nie. Nou, en ek dog, kan nie wees nie. Ja. Ek weet dis ek, dis hulle kerk, dis waar ek moet wees. En toe ek die boodskap mooi lees, toe staan daar nie Konrad Trichardt en Paul Smit in Boksburg, soos ek gedink het dit is nie. Want dis waar hulle kerk is, toe is dit Konrad Trichardt en King Fisher. King Fisher is daai selfe hoompie waarvan ek vroeër vir jou vertel het waar ons gaan koffie drink het. Yes. Net 'n entjie af van die pad. Die Woord en Lewe gemeente AG is Woord en Lewe is daar. Die selfe kerk waar Wilma se memorial diens was. En ek kon dit nie glo nie. Ek sê daar's geen manier wat ek kan gaan nie, want dit is waar Wilma se diens was. 4 weke later ek kan nie. Ek het nie die krag vir dit nie. Ek het baie krag, maar nie krag vir dit nie. En dit het vir my gevoel of iemand my stuurwiel vat en my na die kerk toe ry. Hoe ek daar gekom het, weet ek nie. Toe ek by die kerk aankom, toe hulle nog nie met die diens begin nie. Iemand was laat gewees, een van die kusdraers. En ek stap toe in, groet die familie, baie emosioneel. En nou gaan sit ek agter in die kerk en ek sien hoe die hele toneel afspeel uit 'n ander angle uit. En waar ek 4 weke terug voor in die kerk langs Wilma se kus gesit het, nou kyk ek hierdie storie en alles was verhaal van 'n dit was gevoel, dit het weird gevoel. Mm. En ek glo nie, Here, en ek het baie keer en ek sê met hierdie met groot respek, mense sê vir my of ek het gehoor mense sê hulle het 'n woord van die Here gekry of 'n boodskap van die Heilige Gees. Dan dink bullshit man, wat se klomp rubbish is dit? Daai dag sit in die kerk. En die volgende oomblik hoor ek 'n stem en daar niemand naby gesit nie. 3 banke voor my, niemand nie. 3-4 meter links en regs my niemand nie, niemand agter my nie. En ek hoor 'n stem wat vir my sê, "Morna, jy gaan Maandag begin met M&D bewusmaking. Dit wat jy nou wou gelos het, gaan nie meer aangaan want dis wat Wilma se wou gehad het. Jy gaan aan daarmee, moenie stop nie." En ek kry hoendervleis en ek's bang en ek huil want wie praat met my? En ek het nie idee nie en ek weet vandag dit is die Heilige Gees of die Here wat vir my 'n duidelike boodskap gegee het. Die dienslag maak, ek het die familie gegroet en nou is ek naby die hoompie waar ek en Wilma ontmoet het die eerste keer en ek dog, "Wel, Morna, jy kon die diens deurmaak in die kerk waar sy begrawe is 4 weke later. Gaan vang 'n koffie by die hoompie." Ry hoompie toe, kom by die hoompie aan en ek stap in maar daai plek is gepak, dit is besig. En ek wil omdraai en ek loop want hier is 'n teken, hier's ek nie vandag welkom nie. Ja, ja. En toe ek net wil uitstap, toe kom die waitress en sy trek my in my hand en sê, "Meneer, asseblief kom in, daar het net 'n tafel oop gegaan." En sy vat my net die tafel toe en dieselfde tafel waar ek en Wilma koffie gedrink het, is die tafel wat oop gegaan het. En ek kan sit daar en ek dog, it can't be, dit kan nie wees nie. En sy het geloop en vir my koffie gaan haal. En terwyl die dame geloop het om my koffie te gaan haal, toe hoor ek haar presies dieselfde stem en haar stem het vir my duidelik gesê, "Gaan na al die plekke toe wat vir jou en Wilma baie spesiaal was. Gaan doen 'n projek daar." En die nommer 72 het ek 3 keer duidelik gehoor. Wat dit beteken het ek nie idee nie. Ek het nou al baie genalees na die tyd en jy weet 72 is 3 × 24 en as jy nou die Bybel se oogmetheid, daar's klomp dinge wat ook al gaan oplees raak en dit, maar ek het nie geweet wat dit beteken nie. En daai aand as ek huis toe baie emosioneel en toe kom ek per ongeluk af en ek glo daar's 'n doel met alles. Kom ek af op 'n Guinness wêreldrekord van 52 halfmaratons op 'n tredmil in 52 dae. En ek sê vir myself, hoekom 53 doen as jy kan 72 doen? En dis wat die 72 vandaan gekom het en ek het toe die maandag het ek weer begin oefen en nie verskriklik baie nie, maar dit is toe waar die 2019 projek se beplanning begin het om en my doel was toe om 72 halfmaratons in 72 dae op 'n tredmil te gaan doen. En ek het toe na al die plekke toe gegaan wat vir my en Wilma spesiaal was, onder andere in die Kaap, na 'n paar plekke toe daar, meeste in Gauteng natuurlik. En ek het die 24 September 2019 het ek suksesvol klaargemaak op braaidag van alle dae.
en ek het toe daai rekord oortref en ek is baie trots daarop. Maar nou moet ek bysê, net voordat ek daai 72 dae begin het, 3 weke voordat ek begin het, was ek Amerika toe gewees, saam met 'n ander groep mense, Talent Africa. Hulle doen, dit is 'n talentcompetitie, hulle het 'n klomp jong mense Amerika toe gevat, en ek het dit saam met hulle gedoen as een van hulle spanleiers, en net voor dit het ek 'n jong dame ontmoet, met die naam van Andrea. En ek en Andrea het 'n interessante paadjie gestap, en ek het nooit gedink, en hierdie sê ek weer met respek, ek het nooit gedink dat 'n dooie vrou kan vir my soveel moeilikheid gee nie. Ek en Andrea het koppel gestamp en ons het 'n pad gestap en ons is vandag nog saam. Ja. Daar was 'n tyd wat ons bietjie weg van mekaar was, maar daar was baie, ek het baie geleer en ek het baie besef dat partykeer moet die mens nie dinge uit jou oogpunt uit kyk nie, maar uit iemand anders se oogpunt uit. En ek het 'n business coach ontmoet, Bertus de Wet, en Bertus het eendag vir my, ek en hy het oor Wilma gepraat toevallig, want soos in besigheid, jou persoonlike lewe speel 'n groot rol in wie jy is en wat jy is en hoe jy dinge aanpak. En Bertus kom toe eendag na my toe en hy sê toe vir my, ek weet nie of ek hierdie al ooit vir Andrea vertel het en hulle toe gaan dink, sy gaan hierdie luister, so sy gaan dit hoor, wat elke goeie ding is. Maar in elk geval, Bertus sê toe vir my, Mornay, en ek ken nou vir Bertus goed, ek stap op pad met hom. En hy sê toe vir my, staan op uit jou stoel uit. En ek staan op en Bertus kom staan langs my en hy staan letterlik teen my. En hy sê vir my, Mornay, voel jy ongemaklik? En ek sê vir hom, Bertus, hierdie is nou nie heeltemal ideaal nie, maar nee, ek voel nie te ongemaklik nie. Ek meen, hy sê vir my, okay, gaan lê plat op die grond. En ek gaan lê op die grond op my rug. En Bertus kom staan boor my, wydsbeen boor my. En hy buk af en sy gesig is soos 20 cm van my gesig af. Hy sê vir my, voel jy nou ongemaklik? En ek sê vir my, nou voel ek blerrie ongemaklik. Ek het eintlik 'n ander woord gebruik. Gedane. En hy sê toe, vir my, en hy staan toe op en ek is toe nou terug in die stoel en ek is toe 'n bietjie meer gemaklik. En hy sê toe vir my, maar dalk is dit hoe Andrea moontlik kan voel oor Wilma. Want ek en Wilma het hierdie sprookjesverhouding gehad, nie net op Facebook nie, want al ons goed is op Facebook, maar ons het 'n sprookjesverhouding gehad. En ek dink, baie keer het Andrea vasgevang gevoel en bedreig gevoel deur hierdie dooie vrou. En ek dink daar's soveel mense daar buite wat dalk dieselfde probleem het. Ja, wat mens nie besef. Wat en ek het nie regtig besef wat so groot impak dit dalk op haar kon gehad nie. En ek het geweet, ek het heeltyd vir myself gesê, maar Wilma is dood, sy is nie hier nie. Wat se kompetisie kan sy wees? Tot ek gaan terugsit het en besef het, maar sien ek net uit haar hoogpunt uit en hoe moet sy voel? En ek lag nou lekker, ek en sy het 'n paadjie gestap en ons kom vandag baie goed oor die weg en ons moet mekaar 'n bietjie skuur en skaaf, maar dis die lewe en mens stap 'n pad. Ek moet net vir jou bysê, ek het soveel mense ontmoet daardeur met Wilma se dood wat vir my gesê het, eers maar net dankie, julle verhouding het ons wel laat glo dat daar wel 'n sprookjesverhouding daar buite is en dit is daar, daar is sprookjesverhoudings daar buite en ek en Andrea stap 'n pad en ek weet die toekoms is nie garantie nie, maar ek sien uit in die toekoms en ek weet, ek kan daar selfe gelukkig lewe wat ek en Wilma sou gehad het, kan ek en Andrea hê. En geluk is daar vir almal en maak nie saak wat op jou pad kom nie, weet jy wat, moet nooit opgee nie. You can quit, but you can never give up. En moet nooit opgee op die lewe, moet nooit opgee op geluk nie, moet nooit opgee op liefde nie. Mense is nie gemaak om alleen te wees nie en moet nie die pad alleen stap nie. En jy, ons het nou gesels voor ons begin chat het op die lig, het jy genoem van, jy weet, baie keer is 'n ou geneig om te gaan wegkruip in jou huis en jy wil net alleen wees. As 'n mens op 'n moeilike plek is, moet jy moet besig bly. Jy moet uitgaan, jy moet uitreik na mense toe, uitreik na dinge toe. Doen net iets, raak aan die gang met iets, besig met iets, want jy kan so maklik in 'n gat verval en daai gat, jy dink jy doen goed om weg te bly van mense af, maar jy gaan regtig dieper en dieper en dieper. Daar is baie belangrik en ek dink veral as jy het nie nou al uitgefigure het nie, na COVID nie, dan gaan jy het nooit uitfigure nie, want dit is juist daai, die ironie was, ek vind selfs waar ek sal dit ons dink, moet ek nou lekker bubble back is en so aan, maar ek is 60% introvert, gloed of nie, so op een stadium begin mense my energie tap, dan moet ek wegbreek. Yes. Maar COVID het my, ek het so gemaklik begin raak in my isolasie. Correct. En ek het begin, dis 'n probleem. Groot probleem. Waar jy, ja, dis, ek wil amper sê, dis soos om in die slaap te raak in hypothermia. En ek dink in Alaska. That's right. Jy wil net 'n nap vang, maar as jy nap is jy dood. As jy kan, ja. Jy weet, so daai is verskriklik gevaarlik. Of en dan natuurlik aan die ander kant, met alweer, dis 'n stelselmatige spiral afwaarts,
of wat ek nou oor die jare met sekere familielede ook gesien het, wat nou weer daai inwaarts gefokus, Jannie Jammergat goed, wat Correct. Ook jou versnel na absoluut na 'n baie onaangename eindresultaat. Absoluut. En op die einde van die dag is jy, you get what you focus on, en as jy fokus op alleen wees, op jou isoleer, op die Jannie Jammergat, goed, as jy heeltyd daarop fokus, dis wat jy gaan kry. En ons het hierdie ding in die brein, wat noem is die reticular activating system, is een systeem hier achterin, ek weet nie of jy van hom weet, of hier is een ding hier achterin jou brein, en die funksie van die deel van die brein is om al die gedagtes wat deurgefilter word, elke dag het ons miljoene idees flitse wat deur die brein gaan, en daarin sy funksie is om te filtreer wat belangrik is. En die enigste maatstaf wat die RAS, die reticular activating system, gebruik om te identifiseer wat belangrik is, is om te kry, om hy gaan net bepaal wat belangrik is op dit wat jy op gewoonlik fokus. Dit is al wat hy as maatstaf gebruik vir wat belangrik is. Ja, so in ander woorde, wat jy hom nou geoefen het mee. Dit gaan het deurlaat. So as jy homself oefen, as jy daai RAS oefen om te fokus op Jannie Jammergat, dan kry jy Jannie Jammergat. As jy, kom ons vir die, ek ry, Nissan Randburg het vir my een Nissan bakkie gesponsor vir die event wat ek nou doen. Ek het bitter min van die Nissan MB200 op die pad gesien. Toe die dag wat hulle vir my Nissan vergeet om te ry, nou sien ek een om elke blerrie hoek te draai. Natuurlijk, nee. En want nou fokus ek daarop. En dit is precies hoe die brein is. Dit is die radar. Die reis is, en ons weer, daar is een fantastische voorbeeld met karre. Ek het daar selfs toe ons eerste keer pregnant geworden. Precies. Ek kon nie goed al hierdie pregnant vrouwens wat ek skielik sien. Nou moet jy bons dan, want is ek pa. Ja. Ek joke. Maar dit is so waar. En dit is precies dit. You get what you focus on. En so ja, dit is... Ja, powerful. En ja, deur my, so verlede jaar het ek toen, nou daai 72 halfmarathons gedoen, en deur dit het ek 'n groep mense ontmoet wat betrokke is by The Character Company, en wat hulle doen het absoluut my hart geraak, en ek het nog altyd, ek hou van fiksheid en gezondheid, en ek kyk nog altyd na 'n probleem uit 'n ander oogpunt uit as 'n dokter. Jy gaan dokter toe, ek sê hier met baie respek, en die dokter sê, Morna, jy het hoë bloeddruk, hier is jou pilletjies. Nie altyd nie, maar 90% van die tyd is dit wat dokters doen. Symptoombehandeling. En ek sê nog altyd, as jy die oorsaak wegvat, of die oorsaak aanspreek, gaan die symptoom weg. Character Company doen langtermijn mentorskap vir jong seuns wat met afwesige pa's groot word. En as ons kyk na die probleme in ons land, 4 uit 5 seuns in ons land, met die statistiek wat hulle op werk, 4 uit 5 seuns word groot met 'n afwesige pa. Meer as 90% van mans in ons tronke vandag, volgens studies, kom uit die omgeving uit waar die stats wys, hulle het geen positieve mannelike rolmodel in hulle lewe gehad nie. Nou, seense vormingsjare waar hulle identiteit vorm, positief of negatief, is in die vormingsjare tussen 5 en 10 jaar oud. Nou, jy het self een laaitie, en as die jong seen in een omgeving groot word waar daar geen liefde van 'n vader figuur is nie, waar daar nie goeie waardes geleef word, en die waardes vir die Character Company op focus as deel van hulle langtermijn program met hulle curriculum, is courage, kindness, honesty, respect en self-discipline. Dus en elkeen van daai word afgebreek in verdere onderafdelings, en die mentors wat hulle aanstel, werk dan met 'n groepie seuns, nie meer as 5 seuns in 'n groep nie. Alles wat hulle doen is aktiwiteitsgedrewe. Maar as jy as jong man nie jou identiteit vorm in daai jare op 'n positiewe manier uit 'n plek uit waar daar liefde is, waar daar omgee is, waar daar 'n paas wat saam met jou gaan balskop, wat jou leer die hart van die Here leer ken byvoorbeeld nie. Wat die belangrikste is, wat nie meer gebeur vandag nie. Dan gaan jy groot word en jy gaan 'n leemte hê, jy gaan issues hê, en jy gaan daai liefde en aanvaarding op 'n plek soek waar jy dit nie moontlik moet gaan soek nie. Drank, seks, dwelms, bendes, en ons sit vandag met die probleem van die rubbish wat pas 40 jaar terug aangevang het. En ek sê hier met respek, maar dis die feite. Wat normaal was. En as ons nie vandag iets doen, gaan ons oor 40 jaar dit nog 100 keer erger hê. As ons vandag kan begin en ons kan die harte van die jong seuns swaai en weer leer wat die hart van die Here beteken en wat die Here is en wie die Here is, nie daai liefde vir die Here daar kweek van 'n jong ouderdom af nie. As ons nie vir hulle goeie waardes geleer, goeie dinge soos respek, kan jy imagine as 'n maatskappy soos SAL, Eskom, die regering, klomp ander staatsinstellings, as hulle bedryf was op daai 5 waardes wat ek nou genoem het. Imagine waar dit kon gewees het. Imagine waar die werkloosheidsyfer vandag kon gewees het. Imagine as al die COVID geld korrek bestuur was uit vorm van goeie waardes, respek vir ander mense se gesondheid, se tyd vir geld, eerlikheid. Dit gebeur nie.
ek en jy, Jacques, ons gaan nie rasisme, korrupsie, gender-based violence, ons gaan daai dinge, ons gaan dit nie stop in ons leeftyd nie, maar iewers moet ons begin met iets. Mm. En ek het gevoel, hier wil ek aktief betrokke raak, en ek wil op my manier, op die platform wat ek het, dalk met die crazy goed dat ek aanpak, wil ek iets begin doen, en ek wil betrokke raak. En toe ek die Be That One campaign begin, vir die Character Company, en ek het nou daarmee begin, die 2 Oktober, ek is nou goed in die gang, en die laaste dag gaan die 12 December wees, en ek doen 72 kilometer elke dag op 'n spinning fiets, stationary fiets, heeltemal uit my comfort zone het, want ek is glad nie 'n fietsryer nie. Ek het, die laaste wat ek regtig geoefen het, was hierdie jaar met Comrades, toe ek hierdie jaar die Comrades weer by die huis in lockdown op my treadmill gehardloop het. Daarna het ek nie regtig veel geoefen nie. En ek het hierdie challenge begin, ek gaan nie vir jou jok nie, my boude was gaar geweest na die eerste paar die grootste sitplekke wat ek al ooit gesien het op. Nee, dit was nag. Maar weer eens, het wys jou net, jy kan iets uit jou comfort zone doen. Ons lyf is tot baie meer in staat. Natuurlik met die krag van die Here. My gunsteling teks vers Filippense 4 vers 13. Ons is tot alles in staat deur hom wat jou krag gee. As ons dink ons kan nie meer nie, as ons nou goed moeg is, eintlik as ons net gatvol, want ons is nie regtig so moeg dat ons nie meer kan nie. Ons wil net nie meer nie. Jy gaan jump, jy doen jou squats en as jy na jou derde stel by 12 kom, dan denk jy maar ek kan nie meer nie. Maar eintlik is ons net 10% daar. Jy kan nog 90% meer doen. En ek is baie geseend, ek is baie dankbaar vir die krag en die genade van die Here. Ek is nog gesond, ek is fiks, baie fikser as aan die begin van die projek. En dit is, so die idee hiervan is om mense bewus te maak van wat die Character Company doen. Hulle is op soek na fat men, faithful, available, teachable men. Mans wat gaan sê, ek wil deel raak hiervan, ek wil ook 'n verskil maak in die samelewing en ek wil betrokke raak en ek is bereid 'n bietjie van my tyd te gee om met die Character Company wat alreeds 'n goeie platform het, wat alreeds al die sisteme in plek het. Dis nie, hulle hoef nie die wiel te gaan uitvind nie, hulle het dit klaar gedoen. Hulle het klaarlik curriculum in plek met hierdie mentorskap wat hulle by die seuns doen. So hulle soek net nog mans wat betrokke raak en sê, weet jy wat, en Jacques, ons kan nie almal ons geld gee nie, want nie almal het die geld nie. Maar ons almal het tyd, of as jy nie tyd het nie, ken jy iemand wat die tyd of die geld het om betrokke te raak. En so een daarvan is om bewusmaking te doen om nog mentors te kry, en die ander gedeelte is natuurlik fondsinsameling. Om te kyk om mense betrokke te kry. My doelwit is om te kyk om soveel as moontlik mense te kry. En te sê, weet jy wat, ek is bereid om 'n hamburger en 'n coke 'n maand te gee. Met ander woorde R72 'n maand te gee, want dis wat hamburger en coke deesdae kos. Ek gaan een burger en coke gaan ek opgee 'n maand. Ek gaan Character Company se website toe gaan en ek gaan commit en ek gaan R72 'n maand gee. Dit is belasting aftrekbaar, so jy kry die benefit daarvan. Anyway, so dis eintlik 'n spaarplan. Artikel 19 of wat daar is, Section 18A. En so dis 'n great projek om te ondersteun, maar dit, iewers moet ons begin. En ek het gevoel, hierdie is 'n projek wat ek wil aanpak, dit is vir my baie na in die hart. En as ons die harte van jong seuns kan verander, imagine waar hierdie land oor 40, 50 jaar, jy was self verseker geweest, ons het 'n pragtige land, ons het nog steeds die mooiste land in die wêreld. En om terug te kom na die skepe toe, as ek in 'n omgewing kan werk, waar ons 65 nationaliteite het, verskillende persoonlikhede wat elke dag saam lewe, alles saam doen, saam werk, saam eet, saam alles doen. En dit kan maak werk vir 9 maande in 'n ry, sonder dat op mekaar gevloek word, geskree word, waar ons in liefde kan saamwerk en suksesvol is in ons besigheid daarmee saam. Ons kan hierdie land maak werk, maar almal moet inkoop bereid en almal moet dit wil doen. En ons moet ophou om te sê, maar wat doen jy? Dis meer 'n kwessie van wat doen ek? En hoe kan ek dit verander? En as ek daai klip in die dam gooi, daai ripple effek, as ons kan begin en ons kan 'n gemeenskap verander. En ons kan 'n paar mentors kry in 'n klein gemeenskap en 'n verskil daar maak en die seuns se harte begin verander, dan kan ons 'n klein dorpie verander. As ons 'n dorpie verander, kan dit 'n stad verander. As 'n stad verander, kan die provinsie verander. As die provinsie verander, kan die land verander. Dit gaan nie môre gebeur nie, maar ons lewe in hierdie instant wêreld. Ek wil die knoppie nou druk om die TV-kanaal te verander, dan raak ek te veteran as ek moet opstaan en die remote langs die TV gaan haal, want hoekom is hy nie langs my stoel nie? Instant, alles is instant. Yes. Maar partykeer moet ons net sê, maar weet jy wat, hier is 'n langtermyn ding. Ons gaan dit nie oornag verander nie, want ons gaan nie. Maar ons kan iewers begin. En hier is 'n projek naby my hart en dis waarmee ek begin het. En baie belangrik wat ek daarby sal aansluit, Mornay, is dat, jy weet, soos jy nou sê, ons weet, ek het nou my lightie, en ek het 'n hart vir die seuns, vir die jong manne, want ek het laai tyd, toe ek jou eers keer ontmoet het, ek glo, ek sorg die jong ouke, dan sorg jy die familie van die toekoms. Daar wen jy wen 'n familie, want hy gaan nou, as sy fondasies reg is, gaan kies hy die regte vrou. Korrek. En hulle, en daar gat jy.
maar ook best practice. Daar is paas daar buiten, selfs ek ook, wat jy het 'n constante groei, wat jy wil verbeter, en oké, okay, wat, waar, wat is Google? Gaan ons nou, jy weet, jy het nou Focus on the Family, James Dobbs, yes. Daar is sekere ouens daar, maar El, ons wil nie altyd natuurlik gaan Google nie, ek wil yes. hoor, hoe doen jy dit? Jy weet, so dis weer daai, hoe dis doen jy dit as pa met jou lighty? Wat is jou uitdaging? Dis die groot ding, dus ek het nooit besef hoe belangrik mentorskap is nie, want ons allemaal kan gaan Google, ons allemaal kan dieselfde Google, die lighty van 5 jaar kan 10 beter as ek Google, want hulle is meer op internet. Maar, daai lewenservaring, daai paadjie wat hy gaan stap saam met iemand, wat net bietjie meer ondervinding as jy het, dit beteken nie die mentor weet alles nie, maar jou mentor is dalk nie 2-3 voor jou. Hy het al die pad gestap, hy die ervaring. Hy kan al boeken skryf, soos ek kan boeken skryf om wat om nie te doen nie. Bijvoorbeeld rondom hierdie projekte, ons gaan nou bietjie daar gesels, yes, maar yes. Wat om nie te doen nie. Maar die mentor het dalk net die paadjie gestap, en kry iemand wat jy gemaklik mee is, kry iemand wat bereid is om jou uit jou comfort zone uit te haal. As jou mentor jou nie challenge nie, dan beteken het jou mentor doen nie sy werk nie. Want jy moet iemand, solank alles uit die omgeving van liefde en omgee uitkom, is het great. Maar jou mentor, of wie ook al jy in jou leven het, wat jy daar pad mee stap, al is het net jou vriend, moet jou challenge en jou elke dag wil laat verbeter. En as jy nie so bietjie ongemakkelijk is daarmee nie, dan roer het nie die rechte snare nie. Ga lê op die grond. Dat is hy. Net so. Hoorie so, ja, dis inspirerend, en ons sal in afval, ons sal in die show notes sit, en as ons hier die post, die character company, en so aan ons al die goed te share. En ek denk, dit is baie belangrijk. Ek was iets wat ek graag ook meer met julle sal betrokke raak, want ek weet ook nie, ek sien bewus van hierdie type van ding. Natuurlijk, jy weet, yes. So, dis die ander kant daarvan, nee. Dus ek sê, al gaan Google jyself, sal jy nie eers correct. Dit sommer net kry nie. Maar kom ons praat 'n bietjie. Ek het vir jou voor, jy het nou gepraat van Nissan, wat jou bakkie wat hier buite staan, wat jy skielik hulle begin raak sien het. Kom ons praat 'n bietjie commercial. Die commercial, om het, wat jy nou ook gesê het, wat om nie te doen. Hoe lyk hierdie? Want ons het nou, ons het Leilani, Kieter met daai hele for survivors, wat nou onlangs ook weer haar stappe gedoen het. Hoe werk het? Jy weet, vir ouwens wat dit wil doen daar buiten, die skeptiese poepolle wat dink, jy steel geld, of jy doen dit net, daar is sikker altyd raai, ons Afrikaans is ons wonderlik skepties. So jy daai kant, so wat weet om my mythe se keel af te sny, en aan die ander kant weet wat om nie te doen nie, yes. En dan, ja, gee ons net 'n snapshot van typies so, hoe so project sou yes. sal om mee te begin, wat ek geleer het is, moet vind net jou dinge af van wat ander mense sê. ek ken my hart, en die Here ken my hart, en ek het, dit het my lang gevat om by die punt te kom waar dit die kwestie is van, weet jy wat, ek doen wat in my hart is, en ek voel absoluut te veer wat ander mense ding, solank ek vanavond en morgen myself in die spieel kan kyk, en heeltemal happy is met myself, en myself nie bullshit nie, dan wat ek moet eerlik wees met myself, dan is dit great. So dit is baie belangrik, wees eerlik met jouself. Die grootste ding wat ek geleer het, is jy moet in jouself kyk, vir baie, baie lang, en dit is nie altyd lekker om te herken, want die, vooral die bezigheidsman nou daarbij, as jy maar, nou maar, jy is aap gewees, hoe kan jy dit so doen? Ek het vir baie lang, het ek al my spaargeld gebruik, om myself in die gang te hou, om hierdie goed te doen, om rede ek juist bang was, vir die oude buiten wat gaan vangerwijs, en sê, oh, maar jy doen hierdie net vir die geld, jy doen die vir die, en mense sal partykeer verbaas wees, as hulle in jou bankbalans kom kyk, om te sien hoe jy lewe, en wat jy doen, en hoe jy al jou eie fondse gebruik, of familielede wat jy ondersteun het, om te kan aanhou, hierdie passie van jou volg, maar dis die domste ding wat jy kan doen, want as jy dit is glad nie, as jy nie in jouself kyk nie, en ek ken vir Leilani, en ek en Leilani het al hierdie gesprek baie gehad, as jy nie in jouself kyk nie, dan kan ek nie, ek kan ook nog vannacht een verskil maak, maar as ek hier my rekening en morgen kan betaal nie, kan ek morgen niks vir niemand beteken nie, yes, yes. En dis die grootste fout, so ek kan boeken skryf vir wat om nie te doen nie. Die manier hoe ek dit begin aanpak het, besef ek, dit is, as jy iets soos hierdie wil doen, tensy jy gelukkig is, en ek sê nie, dis onmoontlik nie, maar hierdie jaar was 'n baie moeilike jaar, so COVID het die hele wêreld, daar is geen ou in die wêreld wat kan sê, COVID het hom glad nie geraak nie. So hierdie was 'n bitter moeilike jaar vir, om 'n projek te doen, vooral vir fondsinsameling, selfs net vir R72 'n maand by iemand. Dit is moeilik. So wat die fondsinsameling vir hierdie projek aan betref, dit gaan baie moeilik en stadig, maar wat ek besef het, Wat is die teiken? Ek het oorspronklik vir myself gesê, ek wil 5184 mense wat elkeen R72 'n maand commit. So nou, hoeveel is dit dan? As ons dan begin praat, dan praat ons van give or take R500,000 'n maand. En geloof vir my, ons is bitter ver daarvan af. Maar, een ding wat ek besef het is, een mens moet nooit miskyk, alles wat jy doen, as jy alles, en dis, hier is my opinie, as ek aanhou alles doen, my hart is op die rechte plek, en ek aanhou gee en gee,
Met jy seker maak dat jy na jouself kan kyk, jy moet inkomste kry. Jy moet mense kry. En ek het nou 'n paar mense, nie baie nie, maar ek het 'n paar mense wat my begin finansieel ondersteun, laat ek my eie rekeninge kan betaal. Want hierdie is my werk, hierdie is wat ek doen. En ek het vir baie lank het ek self skuldig gevoel oor eers maar Jock, jy kom ran jou besigheid, maar ek sit op 'n fiets en ek trap, maar dis my werk. Dis my platform wat ek gebruik. Kom sê ek sê atleet vir die dag en ek doen dit. So dit het my baie lank gevat om daai platform te kry waar ek nou is waar mense kan sien, maar weet jy wat, ons wil graag ons brand koppel aan uithou vermoë, aan guts, aan commitment, aan yes. En dit begin nou eers, nadat ek in 2015 daarmee begin het nou eers, ons trek in... Maar jy het ook credibility. Jy het credibility, ek wil, yes. Dit is, jy is nie een fly by night nie, en yes. Ek denk, dit is die ander ding wat ouens wil sien. Yes. Ek onthou die, dit, ek selfs, ek onthou met Klipkous, en so kom ek altyd, ek sê het nou, dat nie met die goeie hart altyd, ek lach altyd, as ek hoor ouens wil, ek sê ek lach, ek gaan nou nie in lachende ouse gezicht nie, maar waar ek ouens sê, ek wil een podcast, en sê ek, ja, is nice, maar ek denk jy verstaan, wat dit beteken nie. Daar is die rede hoekom ek 5 jaar later, en ek sukkel ten spyte van, hoe makkeliker dit geword het om goed te doen, want jy doen sekere goed automatisch. Absoluut. Maar om die consistency, en dit is gelijk aan kredwaardigheid. Precies, en baie mense het verlede jaar of my gelag, toe ek sê, ek gaan 72 dae elke dag half marathon hardloop, en toe ek het klaar gedoen het, toe is daar mense wat my sê, wow, Mornay, well done. En toe, maar jy gaan dit die week aan doen nie. En nou sê ek, vandag waar ek hier sit, is die dag 43 wat ek klaargemaak het. Yes. En enig iets kan morgen verander, maar ek is positief en ek geloof ek gaan volhou daarmee, met die kracht en die genade van die Here, maar die credibility is belangrik. En hou net aan, just never give up. As dit jou passion is, en hier is my passie, ek wil aanhou om verskil te maak. Moontlik is daar dalk een volgende project, dalk een ander ietsie betrokke, of dalk begin ek my eie ding, wie weet. Maar gee elke dag 100%, jy moet niks terug verwag nie. En dit is een verhouding. Enige verhouding, mense sê, dit is 50-50. Maar ek geloof, verhouding is 100% gee, niks terug verwag nie. Want as ek 100 gee, en Andrea gee 100, dit is 200%. En magic, great. Maar hou aan gee, moet niks terug verwag nie. En hierdie, ek gaan aanhou gee en gee en gee. Die, een project soos hierdie, weet ek, die financiële sy daarvan is dalk nie, vandag waar ek het wel gewees het, wel gehad het nie. Maar die saaike wat hy plant, jy weet nooit wat oor 'n jaar gaan gebeur, hierso is jy vandag, jy dalk nie van die kerk te kampanie geweet nie, maar oor 3 weke staan jy met jou pel rank langs die braaivleisvuur en praat, en jylle praat oor die probleem in die land, en die liggie gaan aan en sê, maar weet jy wat, kerk te kampanie, hulle kan dalk een verskil maak, en jou pel besit dalk, wat is die maatskapie, en hy sê, maar weet jy wat, ek moet bykie vir my belastinggeld op 'n goeie plek, in plek vir die belastingman gee, kom ek gaan beleid het in een maatskapie wat goeie werk doen, want ek kan die belastingvoordeel kry. En mens weet nooit wat die dag van morgen inhou nie, so hou net aan. Dit is nie, as hierdie iets is wat jy wil doen, tensy jy iemand kry wat eenmalig vir jou groot bedrag geld kan en wil gee, dat jy once off ding wil doen, as hierdie pad is wat jy wil stap, dit is nie een rykword scheme nie, dit is nie een pad wat jy makkelijk gaan doen nie, dit is een langtermijn story wat jy stelselmatig jou kredietwaardigheid opbou, maar het kan gedoen word. Wat is, as mens gaan kyk Suid-Afrika, ons praat een bykie na die non-profits, ek weet, ek onthou oor die jare in Engeland, as liefdadigheidsorganisatie nie 80% weggegeet nie, dit was best practice, yes. En is dit in Suid-Afrika nog die geval? Ek weet Suid-Afrika is ook sy eie grootste vijand met dit, yes. want ek denk, hier kan jy 80% op overhead spandeer, as jy charity, yes. Nou kom die girl nou met dat BMW om die draai, grijf, wat nou jy weet, so dit voel my nou weer daar so, as hoekom, ek sê, yes. Ook nie verbaas, hoekom ons skeptisch is. Ek is glad nie verbaas, dat mense skeptisch is nie, die pad wat ek met mense op begin stap het, is ek weet, mense het my harde aan raak gesien, en mense het my begin vertrouw. Ek self het nie my eie non-profit of charity besigheid nie, dus kom ek het nog altyd deur iemand anders te doen. Ek weet nie wat is die legal aspect van hoeveel mag jy weggeen, nie weggeen nie, hoeveel mag jy gebruik vir overheid, vir salaris en nou goed, maar ek weet die perceptie daarby, het is baie mense is skeptisch om geld te gee, want yes, hoekom moet ek R50 vir maatskappij X gee, maar hulle gaan R40 gaan hulle gebruik vir salarisse, en R10 gaan dan om vir Sunny Kos te koop, wat die oorspronkelijke doel was. So daar is een baie fijn lijn, ek sê altyd, gaan in die ouwens toe, gaan vraag vir ons, as jy skeptisch is, gaan na een kerk te kampanie, sê vir hulle, maar weet jy wat, wys my jou boeken, en as hulle niks het om weg te steek nie, dan gaan hulle boeken oopmaak vir jou, so makkelijk soos dit, en as hulle dit nie wil doen nie,
dan moet daar ook jy aangaan en sê, maar... Dit is al klaar, so dit is jou eerste asset test. Kan ek die boeken sien? Precies, ja. So dit is iets wat ek altyd vir mense sê, weet jy wat, en dan, tydens lockdown het Kerrigtie Company kospakkies gedoen, en hulle kon precies, en ek het gehelp met die verpakking van baie daai goed, hulle kon precies vir jou sê, Jacques, jy het R50 gegee, jou pak, jy kan nie vir precies sê, ek jou R50 het precies vir daai huis gegaan nie, maar op daai dag het ons daai kos gaan aankoop met daai geld wat jy gegee. Alles traceable. Alles is traceable, foto's van waar die pakkies afgegees, nie mense se gesigte afgeneem nie, maar foto's van hulle voete afgeneem en die adres waar het, jy weet die straat, yes, tenminste waar het, yes, was. Dit is belangrik, so daar moet deursigtigheid wees, daar moet oopkaarte gespeel kan word, en weer eens gaan kyk wat die ouens doen. Gaan, soos ek gebruik nou Charity Company waar ek nou baie nou betrokke is, gaan kyk wat die ouens doen, gaan saam met hulle op kampe. In plaas van om net jou opinie te gee, raai uit na hulle toe en gaan praat met die mense en vraag hulle wat gaan vir wat, en daar is baie mense wat nie hulle geld wil gee nie, en dis ok, maar as jy verskil wil maak, as jy skepties is om nie jou R100 te gee nie, wat van jy gaan gee hier op 'n naweek en gaan kamp saam met die ouens en gaan speel saam met hulle paar speletjies en vind vir jouself uit, maar ons praat maklik, ons wys baie maklik vinger, maar ons is nie altyd bereid om die ware feite uit te vind, of die om die velwerk te gaan doen nie. Ons is nie beleid om sy handen vuil te maak nie. Dit is maklik. Jy weet, ons kan coach van die rugbystoel af in die kam, van die rusbank in die sitkamer, maar ons wil nie gaan coach wees. Ons is experts, maar ons wil nie gaan coach in die week nie. Dis baie waar, nie? En die ene ding wat mens ook, en ek herinner myself, nie? En ek het oor die jare ook, waar ons met non-profits te doen, dat ek vir ons ook sê, jy moet jou product, of die oplossing wat jy bied, moet jy soveel moontlik verskillende produkte opchop. En wat ek daarby bedoel is, kon sê nou bijvoorbeeld, so, partijens weet, ons is baie nou betrokke met President Kreer Kinderhuis in die Moot. Weer eens, my hart is vir, in hierdie geval is het Giovanni, Klein Giovanni, en dan en had jy President Kreer Kinderhuis in Reddersburg en Vrystaat, so dit is natuurlijk nou weer die emotionele Vrystaat connectie, so met Daniel is ons daar ook betrokke, nou obviously nie, jy weet, jy gehaal nou nie die kind van naweek in Reddersburg nie, maar, so ons hart gaan vir die laaitie, en dan daar so was dit waar hulle speeltherapie moet inkoop van Bloemfontein af vir die jong dochterkies vooral, jy weet wat nou, shots, emotionele shots en goeders gevat het, en dit is wat ons geld is measurable, dis alle, en is measurable, ons het as 'n gesin gesê, as ons julle X gee per maand, wat beteken dit? Nee, yes, ons kan vir elke dinsdag een speeltherapeut inbring, en hulle gaan 10 dochterkies gaan bedien word weekliks, nou weet ek dit, so ek weet as ek volgende, jy weet, so dis die measurable en dis jou hart, so dis weer ook, moet nou nie jou ou gaan afskiet wat die charity is, jou, as jy nou nie hart het verseens, of verstaan natuurlijk wat het beteken nie, hou nou maar jou bek en maar gaan kry vir jou iets wat, as het skoene is, dis dit, dis nie altyd kos, absoluut, en kleren, en education, Andrea byvoorbeeld, excuse ek val nie, maar Andrea byvoorbeeld, helft is dieren, kyk, as jy net iets kan red, van een skilpad tot een donkie, dan gaan ons hem red. En dit is sy. En dit is wonderlik. Lekker, jy het aan my dochterkie met die volkie vanmorgen gesien. Precies, net so. Dis ook om ek so lekker gelag het. Ek hou van Andrea hier weg, want sy gaan die volkie wel red. Maar ons kan nie altyd allemaal help nie, maar elke dag kan ons iemand help. En as jou hart by seuns lê, kry doen het. Maar as jou hart by een donkie lê, weet jy wat gaan help by donkie? Absoluut. Maar maak een verskil. Ja. Want, jy weet, en ons wil nie die kerkie inbring nie, maar as ons regtig geloof het in die Bybel staan, dan moet ons 10de gee. En ek voel in my hart, jou 10de is dalk 10de van jou tyd ook. Jy weet, dit is die ander kant om daarna te kyk, maar wat doen jy? Wat amper moeiliker is. Dit is baie moeiliker. Ek wil sê, geld gee is makkelijk. Is een makkelijk een. Die probleem te gooi. En die ek en jy praat vandag hier lekker, en ek dink ek kry meer uit hierdie sessie uit, as wat jy vandag hier kry, want ek leer en ek geniet het, en ek raak vir geïnspireerd met dit wat ek by jou leer. Maar om fysisch jou tyd te gee, om na, kom ons beweeg van die kinders af, om na een plek waar hulle honde rehabiliteer, om jou middag daar te gaan spandeer, om weer die empathie, die liefde vir die honde te kry, die omgee te kry, en dit wat jy daar het kry as mens, om net vir jou tyd te kan gee. Jy loop al weg baie emotioneel, maar jy is verryk as mens. Om seens een keer een week een middag te gaan oplaai, en met hulle tyd te spandeer, geloof my, die groepie seens wat ek help elke week, ek kry meer uit as sessie het, as vir die seens kry. Alhoewel hulle baie daad kry, want hulle kry daai pa figuur, hulle kry iemand wat hulle op die rug gooi en wat hulle op die gat skop en wat saam met hulle bal skop en
wat hulle uit die boom uit laat spring, want mama is te versigtig, mama wil het nie doen nie, want mama die moeder omgehaard. Ja, ja. Maar waar ons bietjie meer avontuurlustig is, maar as jy jou tyd begin gee, jy as mens sal, soos wat ek geloof, ons moet elke dag lees, jy weg van jou tablet af, kryf jou een lekker boek wat jy kan blaai en jy voel die bladsy in jou hand, wat het jou as mens verryk, het sy dit fiksie of enig iets is, bezigheidsboeke is, maar doen dit. Maar daar is sekere goed in hierdie type ding om jou tyd te gaan gee vir iets en vir iemand en vir een koos, naby in jou hart, joh, dit verander jou lewe, totaal op een goeie manier, totaal en al. Ek sê altyd, ek weet van geen situasie, en ek gaan dit nou baie simpel, oppervlakkige voorbeeld, daar by jou punt aansluit, is waar ons gespot het en het onsmakelijk geraak toe ons terug is in die land, waar ons nou allemaal nooi ons vir 'n braai, maar niemand nooi jou vir 'n braai nie, weet, ons het later yes. Achterkom, ons is die enigste familie waar raai, ja, ons moet braai, maar hoeveel keer kan ons asseblief oorgaan aan aksie, en ek praat van pelle van 25 jaar wat so praat in die oorgaan, never mind jou vreemde buurman, en ons het net op 'n punt gekom waar ek vir Krishna gesê het, ek is nou gatvol vir die story, so wat ons nou gaan doen is, ons sal elke maand iemand nooi vir 'n braai, en dan was nou skop jou ego, en soos, nee man, die mense se moer, toe sê ek van, ons het nog nooit sleg gaan slaap, nadat ons goeie gasere was, en vrygewe was, en daar is my punt, absoluut. Jy gaan slaap nooit sleg vanaan, jy dink is moeite, is altyd daar, is een leikheid, yes. Nee, ek is nou lis om met die light te gaan speel, ek is nou lis om soen toe te rein nie, tot jy dit doen, correct. As jy sê daar vervulment, en dis het beter om te gee, as om te vang, dit is universele feit, nee, absoluut. Ons vergeet het net, ons leigate, net so, Monay, dit was awesome om jou te praat. Dankie dat jy het weer, is die tweede keer wat jy hier by Bouma kom sit, is heerlik om jou hier te gehad het. Jy is inspirasie, Pel. Jy weet, dit is nie, en ek sê vir jou, jy laat makkelijk lyk. En dit is altyd die gevaar, over het laat makkelijk lyk, kan denk jy, ja, nee wat, 72 kilo's, wat dag, nee wat, nee, maar jy laat het reg makkelijk lyk. So, Jack, ek waardeer, so well done. Ek waardeer het, dit is so lekker, jylle plekje is amazing, en dit is, ek sien uit in volgende jaar, want ons gaan een paar goed hier kom doen. Maar baie dankie, dankie vir jou hart, en dankie vir jou tyd, en een mens kan net, al wat ek hier sien, is jou hart en alles. In die klein goedkies, van jou Parijs goed in die muur, en ja. Die manier hoe jy boerie rols hier buiten maak met liefde. Ja. Dit is amazing, so baie dankie daarvoor. Ja, verskrik dankie, Monay, ek waardeer. Maar ek hou jou fijn op, nee, ek kan nie wacht vir haar, maar jy sê 12 December. 12 December. Maar vertydelik, ek weet, noem net vir die ouwens gauw, 12 December was so, en dan is haar geleentheid kost vir die ouwens om te kom saampraak. Dit sal great wees, so ek het daar dag 72 fiets op saam met my daar, so ons wil hulle allemaal graag volmaak. So, ek waar is dit? Dit is by die Valley View Centrum in Kreeuwsdorp, by die Planet Fitness, dit is op Robert Broomweg, en ons gaan 72 spinningfietse buiten hee, en lekker met atmosfeer, muziek en alles, en jy kan ook nog geboer hier al kom braai, en ons gaan fietsen is R1000 te fiets. Okay. So wat meeste van die mense wat al klaar commit het, doen is, hulle sien nie kans vir 72 nie, maar hulle sien kans vir 7.2. Maar as het klomp buddies kom, klomp buddies hulle is verantwoordelik vir, dis hulle fiets, dis hulle fiets. Vir die 72 die 10 pelle gooi, elkeen bring 10 bieren, lekker na die tyd gaan ons keier, want ek gaan een paar bruisdrankies na die tyd gaan ek vat, maar elkeen gooi R100 in die pot, en as die 10 ons in die fiets is vol, en is great, is een lekker teambuilding event, maatskapie sê, weet jy wat ons vat, ons het 50 mense, ons vat 5 fietsen, en ons gaan die 72 kilos gaan ons opmaak, op elke fiets van hy. So ons wil graag al 72 fietsen volmaak, daarvoor ons gaan direct vir die character company om mentors te kan aanstel in sleutelgemeenskappe, waar daar so groot behoefte is, hulle het een wachtlijst van soveel seuns wat kry van my papa vergeer in hulle lewe te hee, maar hulle die fondse nodig om my mentors in plek te kry. Ja, ons sal, ek sal bykie dit van ons kant af, ek kan die groot klok hang, en buiten ek het vir my hartsvriende is daar in Rand en Dal, fantastisch, my bierman. Sjaal en Elmarie, ek gaat vir hulle daar uittrek, of hulle nou weet of nie, hulle gaan kom fiets trap. So. Ek sien hy daarna. Jack, verskrikkelijk baie dankie, dit is een eer in jou voorrecht. Dankie. Baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf, www.klipkouers.com, en teken sommer in, terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie.